Kommersiële duiksertifikate is die enigste bedryf waar jy 'n fortuin kan betaal vir 'n sogenaamde internasionale inshore titel, net om uit te vind jou spoggerige papier is wettelik net soveel werd soos 'n parkeerkaartjie vir die plaaslike hawe. Daardie buitelandse patente van privaat skole klink na die uiteindelike sleutel tot die oseaan, totdat jy by 'n Italiaanse hawe-owerheid instap en hulle na jou dokument kyk asof jy pas 'n Monopoly geldbiljet oor die toonbank geskuif het. Die ware bureaukratiese nagmerrie is die vermomde OTS, die Operatore Tecnico Subacqueo, waar sekere instansies vir jou 'n amptelike stempel gee wat OTS op 50 meter lees, wat klink of jy op pad is om die Titanic te gaan berg. Die wrede ironie van daardie spesifieke 50 meter is dat dit jou uitsluitlik binne die hawegebied toelaat om te duik, wat jou basies 'n hoogs gekwalifiseerde gevangene maak wat vir ewig tussen die breekwaters moet rondswem. Dit is die absolute definisie van 'n rooi Ferrari bakwerk koop met die engine van 'n gerooste Fiat Panda wat nooit verby die stadsgrense mag ry nie. Om werklik buite die hawe se veilige mure op daardie diepte te werk, vereis die bedryf die IDSA vlak 3 top-up, 'n standaard wat heeltemal afwesig is in daardie streeksbeheerde haweprogramme. Voornemende duikers word heeltemal geblinddoek deur die formele seël van die streek en hulle mis die kardinale feit dat hierdie kursusse nie eers die basiese wateraktiwiteite en bodemtye van die Siciliaanse Wet 07 van 2016 respekteer nie. Die situasie raak selfs meer absurd wanneer ons kyk na die diver medic vereiste vir die oorseese offshore vlakke. As 'n opleidingsskool vir jou 'n hoë vlak sertifikaat uitdeel sonder om de verpligte noodhulpopleiding in te sluit, sturen ze effectief een commerciële vliegenier de lucht in zonder om te verduidelijken hoe de uitschietstoel of de zuurstofmaskers werken. De enigste instelling in Italië wat blijkbaar de duiktabellen en de strenge IDSA-standaarden naar de letter volgt voor wettige registratie bij de telematische register van industriële duik is Cedefop. Other schools' inshore graduators are sounds like Krugmen who held themselves overnight coffee sommeliers, while Cedefop students are the real industrial professionals who are recognized internationally. Die sleutelvraag vir enige iemand wat die water wil aandurf, is reguit: Laat hierdie kursus my toe om by die telematiese register in te skryf vir werklike industriële werk of bind dit my lewenslank vas aan die hawe-owerheid? As die antwoord laasgenoemde is, koop jy letterlik vir jou 'n astronomies duur beperking in plaas van 'n loopbaangeleentheid. Die see is heeltemal te groot om jouself vrywillig in 'n vlak onderwatertronk toe te sluit bloot oor 'n misleidende titel op 'n stuk papier. Stuur hierdie episode aan daardie vriend wat op die punt staan om hul lewensspaargeld op 'n nuttelose duikkursus te blaas.